Ons praat verder oor die beloftes wat God aan Abraham gemaak het en dinge wat deur Abraham ook in ons lewe in vervulling tree. Galasiërs 3 vers 29 sê: "En as julle aan Christus behoort, dit is die beginpunt, is julle ook nakommelinge van Abraham." Met ander woorde, van Abraham af deur Christus kom al hierdie beloftes in vervulling. En dan is ons ook, sê hy, erfgename kragtens die belofte van God. Nou dit kom natuurlik uit Genesis 15 vers 4. Toe die woord van die Here het by Abraham gekom het en gesê het, daardie een, dit is nou Ismael, die wil ek amper maar nou in vandag se terme sê, die buiteegtelike kind, sal nie jou erfgenaam wees nie. Een wat jou eie nasaad is, met ander woorde die een wat volgens die belofte gebore is, hy sal jou erfgenaam wees. Nou hy verwys in die eerste plek hier natuurlik na Isak, wat die eerste wat eintlik binne die eg gebore is volgens God se belofte, en dat hy eintlik dan die een is deur wie die res van die nageslag van Abraham geseën is. Nie Ismael, die een wat eintlik op die manier gebore is wat ek dink 'n fout van Abraham was. Hy het gedink hy moet miskien God help om die beloftes wat hy gemaak het waar te maak, maar dit moes sy eie vrou wees wat dit gedoen het, sodat, en dit gaan ons so 'n bietjie weer volgende keer na kyk, na die vrygeborene van Abraham. Loop mooi.